Hier sê ek weer, ek is Albert van Wyk en ek probeer om jou 'n miljonair te maak. In Afrikaans. Baie entrepreneurs weet nou watter tipe besigheid hulle moet begin. Hulle weet hoe om daardie besigheid te begin en dan bedank hulle somme hulle werk en spring net in hulle besigheid in. En dan dink ek by myself, nee. Die eerste stap wat jy moet neem voordat jy net jou werk kan bedank en voltyds in jou besigheid ingaan, is om te verstaan hoe besigheid werk. Jy moet eers jouself leer hoe besigheid werk. Soveel entrepreneurs spring net in dit in, want hulle dink hulle verstaan die industrie. Hulle doen dit mos nou al jare as 'n employee. Glo my, as 'n besigheidseienaar is alles baie anders. As jy ingenieur wil word, moet jy 4 jaar studeer by 'n universiteit om 'n ingenieur te kan word. As jy dokter wil word, moet jy 8 jaar studeer by 'n universiteit voordat jy 'n dokter kan word. En ek beloof jou, as jy oor 'n brug ry, hoop jy dat daardie ingenieur gestudeer het om 'n ingenieur te wees. Of as jy 'n hartoortplanting moet kry, dan hoop jy daardie dokter het 8 jaar gestudeer en al sy klasse deurgekom en goeie punte gekry op universiteit voordat hy net sommer aan jou opereer. Nou, besigheid is presies dieselfde. Voordat jy 'n professionele besigheidseienaar kan word, voordat jy 'n voltydse entrepreneur kan word, moet jy dit eers studeer. Nou, ek sê nie jy moet na 'n universiteit toe gaan om te leer hoe om 'n entrepreneur te wees. Maar sien julle al hierdie boeke hier agter my? Jy moet daardie boeke deurlees en jouself leer hoe 'n entrepreneur dink, hoe 'n entrepreneur die wêreld sien en hoe 'n entrepreneur 'n besigheid op die regte manier bedryf. En hierdie boeke is geskryf deur honderde duisende entrepreneurs, miljonêers, biljonêers daarbuiten wat jou probeer leer hoe hulle dit gedoen het. Sien dit as 'n resepteboek, geskryf vir jou. En ons almal kan lees, reg? Die tweede stap wat jy eers onder die knie moet kry, is om 'n noodfonds in plek te hê voordat jy net jou werk bedank. Vat nou maar my woord daarvoor. Jou besigheid gaan nie in die eerste maand 'n miljoen rand maak nie. Dit kan jy maar weer sê. Dit vat tyd om 'n besigheid op te bou, om 'n kliëntebasis op te bou, om 'n industrie te verstaan, om 'n besigheid te verstaan en om jou besigheid op die plek te kry waar hy 'n inkomste gaan begin genereer. En meeste besighede vat 1 tot 3 jaar om tot op daardie plek te kom waar hulle profitable is. Phil Knight, die stigter van Nike, die skoenbrand, vertel in sy boek dat sy besigheid 11 jaar gevat het voordat dit winsgewend was. Jeff Bezos van Amazon het al vertel dat sy besigheid 9 jaar gevat het voordat dit winsgewend was. My besigheid Gazaroo het 3 jaar gevat voordat dit winsgewend was. My eiendomsportefeulje het 4 jaar gevat en my ingenieursmaatskappy het 'n hele jaar gevat voordat hulle winsgewend was. So dit vat tyd en jy kort 'n noodfonds in plek vir at least 3 tot 6 maande van jou lewenskoste om jou te dra tydens daardie beginperiode wanneer jou besigheid nog nie genoeg geld maak of konstant geld maak om jou lewenskoste te kan dra nie. Hierdie noodfonds kan 'n investment account wees of 'n spaarrekening wees wat jy een kant sit terwyl jy nog werk totdat hy 3 maande of 6 maande van jou lewenskoste werd is. Die derde stap voordat jy jou werk kan bedank, is dat jou besigheid of side hustle moet op 'n plek wees dat hy vir 3 maande in 'n ry jou salaris kan vervang. Ek praat nie van 'n maand hier en 'n maand daar nie. Jy kort 'n stabiele inkomste in jou besigheid wat at least vir 3 maande in 'n ry gelykstaande is aan jou salaris wat jy heidaglik verdien. En dan weet jy dat jy die skuif kan maak na jou besigheid toe terwyl jy nog steeds op daardie inkomste kan staatmaak om na jou familie en jou lewenskostes te kan kyk. So daar het jy dit nou. Die 3 stappe voordat jy jou werk kan bedank om voltyds jou besigheid te bedryf. Maak seker jy leer jouself deur boeke te lees hoe besigheid werk. Ek sal voorstel at least 10 besigheidsboeke. Maak seker jy het jou noodfonds. Ek sal voorstel at least 3
tot 6 maande. En maak seker jou besigheid of side hustle genereer genoeg inkomste gelykstaande aan jou salaris vir at least 3 maande in 'n ry. En dit is die 3 stappe wat jy moet neem voordat jy jou werk kan bedank en voltyds jou besigheid bedryf.